Nuweling van die jaar, hoe voel dit? Dit is crazy. Ek gaan eerlik wees, ek dink Ollie B gaan hom vat. Marie is vir my 'n movie se voorreg. Om die ouetjie in my hande staan. Ek het nou daag met een van Koleskies en sommer net so 'n jaar terug toe die kontrak begin het. Toe hou ek hom vas, toe sê ek soos check volgende jaar. En die staan ons. Ek kan dit nie beskryf. Ek het dit nie sien kom nie. Regtig. En waar gaan hy staan in die huis? Jesus, weet jy, ek gaan nou 'n floating shelf moet opsit in my huis. Ek dink, ek weet nog nie waar nie. Ek dink in my musiekkamer, my studio, gaan ek hom 'n bietjie inrig. En wat kan ons na uitsien hierdie jaar? Jesus, ek het baie groot projekte waaraan ek werk hierdie jaar. Kan nie te veel sê nie natuurlik. Maandag shoot ek my tweede musiekvideo, Dis Liefde, so ek is baie opgewonde vir daai ene. En dan ja, 'n paar toere wat opkom. Ek werk saam met 'n paar groot kunstenaars bietjie later hierdie jaar en ja, exciting times.